Met ons Vrydag aand programme al goed op dreef, wys ons u graag wat daar nog op hierdie Julie aand spesiaal vir u naweek kykgenot voorlê. Daar's twee ou vriende, Kort voor Saktyd en Hitchcock. 'n Splinternuwe Man van Suez en twee wat seker geen bekendstelling nodig het nie, Spies en Plessis. Die twee spitsvondige kerels het gereed om u so teen 10:15 te vermaak met die een en ander en 'n paar baie interessante ateljeegaste. Kort voor Saktyd het as subtitel 'n saak wat seker baie joernaliste na aan die hart lê, gerugte en bewyse. 'n Nuusleser hoor van omkopery van polisie en hy klop aan by 'n ervare joernalis. Net na Spies en Plessis om 11:00 begin 'n dramatiese vertolking van 'n historiese gebeurtenis. Die grawe van die Suezkanaal wat Afrika en Asië met mekaar verbind het. Hele inwyding van die Suezkanaal plaas. Op die 16de November 1896 sal die ooste met die weste verbind word. As gevolg van u wonderwerk, meneer de Lesseps. Kyk gerus na die periodestuk rondom die lewe van Ferdinand de Lesseps. En om die aand op hoë noot af te sluit, bied Alfred Hitchcock nog een van sy spannende thrillers aan met die onskuldige subtitel Die regte medisyne. Val plat! Ek blaas jou op as jy nog een tree nader kom. Gaan lê, gou! 'n Bankrower slaag daarin om weg te kom, maar soek dan mediese hulp vir die wond aan sy been en dinge begin skief. Opsommend dan, so lyk ons laataandrooster in sy geheel. Môre aand is ons speelfilm 'n lekker ligte die mekaar speel. 5 jong mense is hegte vriende, maar dan besluit twee om saam weg te loop met baie snaakse gevolge. Sally ran off with Mike. Sally calls me her friend. She runs off with Mike and doesn't tell me. What a betrayal. She went after him. He went after her. You're blaming my husband. You're blaming my wife? Oh, that's not fair. Well, that's why I'm drinking tonight. Kyk gerus môre aand na Love Thy Neighbor, net na die loodsepisode van ons nuwe Vrydag aand vervolgreeks Legwork. Maar terug by vanaand, Jan Spies en PG Du Plessis sit gereed om u, met u permissie natuurlik, te vermaak vir die volgende uur of so. Lekker kyk.